In die volgende paar video's gaan ek vir jou sewe basiese tegnieke gee oor hoe om Bybelstudie te doen en hoe om die skrif te hanteer. Nou hierdie is vir oud en vir jonk en vir almal bedoel. Ek wil dit vir jou maklik maak om Bybelstudie te doen. So hier is die eerste video. Die eerste tegniek is, hier's waar jy moet begin. Jy moet aanvaar die Bybel is die woord van God. Efesiërs 6 vers 17 sê: "Vat die swaard van die Gees, dit is die woord van God." So die woord van God is wat ek nodig het om my lewe volgens te rig. En ek moet op hierdie punt begin om te sê ek aanvaar die Bybel is die woord van God. Nou, ek sou voorstel dat jy vir jou twee vertalings kry. Die eerste vertaling wat ek op my rak het, is die 2020 vertaling. Dis 'n direkte vertaling, wat beteken dis so getrou aan die oorspronklike tale soos wat jy kan kry in Afrikaans. Nou, 'n ekwivalent daarvan is byvoorbeeld die New King James Version. Ek sou nie die King James Version voorstel as jy nie gewoond is daar nie, ook nie die 53 vertaling of die 33 vertaling as jy nie gewoond is daar nie, want dis moeilike en ou taal. As jy gewoond daaraan is, wonderlik, dan is dit lekker vertaling om te gebruik. Die tweede vertaling wat ek sou voorstel jy moet vir jou kry, is die Lewende Vertaling, die Nuwe Lewende Vertaling. Nou, die Nuwe Lewende Vertaling word deur Koem uitgegee en jy kan hom baie keer op 'n uitverkoping kry vir R50 in sagte bandvorm as jy by Koem is, en hierdie een by die Bybelgenootskap, die 2020 vertaling. Nou oké, hoekom stel ek hierdie voor? Want dis toeganklik en ek sou voorstel kry vir jou twee sagte bandboeke, Bybelboeke, Bybels wat jy kan bekrap en kan gebruik, al vernietig jy dit in die volgende 2 jaar, dit gaan jou lewe verander. So, hoekom hierdie twee? 2020 vertaling is 'n direkte vertaling, Nuwe Lewende Vertaling is dinamies ekwivalent. So wat jy gaan doen, is jy gaan albei langs mekaar hou, jy gaan albei bestudeer. As jy agterkom jy vind meer aanklank by een teenoor die ander een, maak dit jou basisvertaling en dan gebruik jy dit en dan gaan jy van daar af verder. Dis die eerste basiese tegniek om die Bybel te hanteer. Is jy begin hier, jy aanvaar dat die Bybel is die woord van God. En dan kry jy vir jou twee Bybels, twee vertalings wat van mekaar verskil, wat aanvullend is tot mekaar. Sien jou by die volgende video.